'N Voorwerp wat horisontaal teen 'n konstante snelheid beweeg, kom skielik 'n ruwe horisontale oppervlak teë. Die voorwerp gaan voort om oor hierdie ruwe oppervlak te beweeg. Watter stelling is korrek? Die netto arbeid wat deur die beweging oor die ruwe oppervlak op die voorwerp verrig word, is? Die korrekte antwoord is C, negatief. Die voorwerp beweeg teen 'n konstante snelheid. Daar's geen netto krag wat inwerk op die voorwerp nie. Die versnelling is 0. Dan kom die voorwerp by 'n ruwe oppervlak uit. En 'n ruwe oppervlak beteken daar is wrywing. Die bewegingsrigting is na regs, maar wrywing werk in die teenoorgestelde rigting, met ander woorde teen die bewegingsrigting in. So theta gaan in hierdie geval 180 grade wees. So die netto arbeid wat inwerk op die voorwerp is slegs die arbeid as gevolg van wrywingskrag. Daar's geen toegepaste krag nie, daar is nie arbeid wat verrig word as gevolg van gravitasie nie en ook nie as gevolg van die normaalkrag nie. So ons gaan bloot die kinetiese wrywingskrag vermenigvuldig met die horisontale verplasing en dan met die kos van 'n 180 grade, met ander woorde minus 1. So die netto arbeid gaan 'n negatiewe waarde hê. En dit stem ooreen met opsie C in hierdie vraag.